Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Kokstad Yugi Elliot. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 88%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 802 mm reën gehad, 31% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 922. Dit is 22 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word is 4,7 grade. Die hoogste is 20 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 15 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres vrugte en kan fisiologiese probleme soos bars of sonbrand vererger. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die meeste dae is winderig. Die stilste dag is Donderdag teen ongeveer 6,3 km/h. Net daardie dag bly binne die 15 km windgrens. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 4 mm. Waterbehoefte is matig. Huidige skedules behoort gemaklik te werk. Humiditeit is wisselvallig, dus is die kans vir hoë swamdruk matig. Hoë risikoblokke is die eerstes om te wys as toestande verander. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.